Ons Hemelse Vader, Here, baie dankie vir 'n nuwe pragtige môre. Dankie vir die reën wat geval het, Here. Here, ons kom vanoggend en ons maak die Bybel oop met Matteus 14, Here. Die stuk waar U op die water geloop het met Petrus, Here. Toe sy disippels hom op die see sien loop, het hulle groot geskrik en gesê, "Dis 'n spook." Van angs het hulle hart begin skree. Maar Jesus het dadelik met hulle gepraat en gesê, "Wees gerus, dis ek. Moenie bang wees nie." Toe sê Petrus vir hom, "Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom." "Kom," sê hy. Petrus het die skei geklim, op die water begin loop, naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk die wind, het hy bang geword en begin singend uitgeroep, "Here, red my." Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en hom gesê, "Klein gelowige, waarom het jy begin twyfel?" Hulle het toe in die skei geklim en die wind het gaan lê. Die manne in die skei het voor Jesus gekniel en gesê, "U is waarlik die seun van God." Here, wat 'n pragtige storie wat gebeur het. Here, en daar's soveel mense wat dalk hierna luister, Here, en ek bid vanoggend vir jou wat in daai skei sit, wat in die middel van daai storm vanoggend is. Wil ek hê staan op. Gee daai eerste tree vanoggend uit daai skei uit na Jesus toe en begin stap. En jy weet die mooi deel vanoggend, Here, as ons so praat hier oor is wanneer ons dalk sink op pad na U toe. Kan ons nog steeds roep, "Here, red my." En die hand is dadelik daar. Dis so wonderlik U liefde is, Here, dat U altyd daar is vir ons. Ons vra verskoning, Here, as ons vanoggend dalk klein gelowig is, soos Petrus, Here. En help ons vanoggend om op die water te loop vir U. Help ons om so gerig te wees op die kruis en op U, Here, laat ons die storm sal miskyk rondom ons. Laat ons deur hierdie storms na U toe sal stap. Here, baie keer, dit klink seker nie reg as ek dit vanoggend sê nie, Here, maar dankie vir die storms ook, want die storms maak ons beter. Maar ons weet vanoggend dat ons nie alleen is as ons dalk vanoggend in 'n storm is. Ons kom vanoggend voor U en ons kom gee hierdie pakkie wat ons so swaar saam met ons dra, Here. Ons kom gee dit vir U, want U kan alles reg. En daarvoor is ons vanoggend dankbaar. Gaan met elkeen in hierdie dag, Here, sit die hand van seën, vrede en bewaring oor elkeen. Ons bid vanoggend vir wysheid en insig, Here. Bid dit in Jesus se naam en in sy naam alleen. Amen.